Goedemorgen. En dank je dat ik weer een geleentheid krijg om hier te kom preek. Dus nou, ek nie preek nie, jylle is gewoon aan, ek preek nie, ek kan eintlik nie preek nie. Ek vertel maar ook een beetje historiekies, sal ek sê. Toe Abel my vraag, het ek gedink, een goeie onderwerp sou wees om bietjie te praat oor die Noag verhaal en die sesde uitwissing van lewe op aarde. Ek dink jylle is allemaal bekend met die Noag verhaal, ons ken het allemaal, of uit ons laarskool daar, of ons sonderskool daar, en oor die sesde uitwissing word ons eintlik dageliks geconfronteerd. Ja, ek weet nie of julle, byvoorbeeld hierdie afgelope week, was daar twee artikels in Beeld gewees, wat net weer die gevolge van klimaatsverwarming eens meer vir ons uitgespel het, die hele ding van die seestrome wat bezig is om stadiger te raak. As ek die prentjie bietjie kan vergroot, daar is dit, daar, hulle sê, dit is soos een Engelse conveyorbelt, nou kan ek nie die Afrikaans goed onthou nie, nee, wat die warm water en die koue water circuleer in die oseane, en dit is bezig om al stadig te raak, en dit gaan waarskynlik een geweldige invloed op die klimaat, op die land dan hee, en ons sien dit ook al reeds in die soort uiterstes wat ons beleef. Terwyl ek hier aan voorbereid het, het ek onthou ook van die groot orkaan wat in September verlede jaar Amerika weer getref het, daar hier aan die ooskus, die Mexicaanse golf. En die voorspelling is dat ons al meer en meer met sulke geweldige storms te doen gaan kry. En dan was daar een paar dae later een artikel gewees oor die geweldige groei in die bevolking van die, of wat op die aarde is, en ons het so een groot getal geraak dat ons eindelijk een bedreiging, nie net vir onszelf, maar vir ander lewe op aarde inhoud. Nou hier het ek nou net weer ook vergroot, net om te wys hoe geweldig as mens vat van die begin van die 19e eeuw, 1800, was die wereldbevolking net so vlak by die 1 miljard, en dan hier by die 1950s, toe ek nou so, of net voor ek gebore is, het ons al hier op pad getrek na 2 miljard. En dan ewes skielik kan een mens amper sê, ruk dit amper hande uit. Ons hartklop nou hier sê hulle oor die 7 miljard. En die voorspelling is dat ons teen 2040 gaan het al 9 miljard en dalk die 2065 10 miljard. En dit is, die aarde kan net nie hierdie groot hoeveelheid mense hanteer nie. Nou, as ek net nou na die Noagse ark gaan, want dit het ook te doen met die uitwissing, ne? Groot uitwissing, ons het dit net nooit so op school of in die kerk geleer, want dit gaan om een groot uitwissing van lewe op aarde. En wat was die oorsaak, hoekom het hierdie groot uitwissing dan nou plaasgevind? En die rede daarachter is, as mense nou so die Bybel net bietjie teruggaan, dan was dit dat daar van die gode seuns afgekom het na die aarde, en hulle het gesien, hier is een paar mooie vrouwe, en hulle het kinders by hierdie vrouwe gehad, en toe is daar reëse op die aarde, en hierdie reëse maak amok, en God besluit, die aarde moet, al die inwoners moet vernietig word, selfs al die lewe, maar dan vind Noag wel genade, en hierdie Noag en sy vrou en sy vier seuns bou dan hierdie groot ark, en al die diere kom dan nader om gered te word. Nou ek vertel, of ek besluit om by hierdie verhaalkie aansluiting te vind, om ietsie dan te vertel oor die sesde uitwissing, en ook bietjie daar oor te besin, maar ek doen dit nie omdat ek glo die Bybel is die enigste bron van kennis, of dat God direct deur hierdie boek met ons communikeer nie, of dat hierdie verhaal vir ons geskryf is nie. Ons weet vandag dat die Bybel deur mense geskryf is, dat hierdie verhaal eintlik bedoel was vir mense van die ou nabye ooste. Daar was ook meer as net die Noag verhaal in omloop. Nou dit is een van die dinge wat ons nou as kinders nie eintlik gehoor het nie. Hierdie verhaal is aan ons vertel asof dit werklike gebeure was wat plaasgevind het. Nog so onlangs toe my oudste seun op laarskool was, kom hy op een dag heel opgewonde, juffrou wat hulle vertel van Noagse ark, en juffrou vertel hulle dat hier is dan nou in Turkije bewyse gevind van hierdie ark. Daar was een rapport daai tyd, so bericht, dalk het julle dit ook raak gelees,
En ek luister die kind nou so uit nou kritisch soos ek, maar is vraag op een stadium van hom. Hy moet net vir Juffrou Graan vra of op daai stukkie hout wat hulle gevind het staan made by Noah. Want daar was ook ander vloedverhale. So hoe weet hulle, dit is Noahse ark. En dan nou nie die ark van Utnapishtim, want daar is so een soort verhaal van ook een vloed by ander ou naby oosterse volke. En hierdie vloedverhaal van Noach, of die een wat ons in die Bybel het, is gebaseerd maar. Al hierdie verhale hou maar met mekaar ook verband. Nou wat ons ook nie vertel is nie, is dat hierdie verhaal maak eintlik ook net sin as een mens in een drie verdieping heel al glo. En dit is hoe die mense dan geglo het. Namelijk, daar is een hemel daarboe, een bovenbou, en dan die aarde, en dan die onderwereld. En boe het ons dan nou koepel, en dis ook, of die koepel is blauw, want daar is water. En ons weet ook, hier is water onder die aarde. En as mense die Noach verhaal lees, dan hoor jy dan ook, dat die sluise van die hemel word oopgemaak, en die water van onder af borrel, net eenvoudig by alle fonteine uit, en die land en so meer. So, hierdie verhaal maak net sin, as jy in een drie verdieping heel al gegloe het. Maar dit is nog nie aan ons as kinders vertel nie. Die verhaal is as het ware gecommunikeerd asof ons in die soort wereld leef. En dan ook die hele ding van wat ek nou net genoem het, hulle het geglo bo in die hemel is daar skatkamers vir reën, vir haal, vir sneeuw en afhangende van wat sluis of deur oopgemaak word. Die soort materiaal val dan op die aarde. So hulle het glad nie geweet waar kom reën eens meer rarig vandaan nie. En dan ook die ander saak is die feit dat hulle gegloei dat in hierdie ondergrondse water, hulle het genoem die chaoswaters, daar het ook allerlei chaosdiere gewoon. Lees ons in die boek Job byvoorbeeld van die Leviathan, die ongedierte, want as hulle op see ook gevaar het, en hulle met storms te doen gekry, dan het hulle glo, dis hierdie monster wat die see so omroer, daarom was hulle ook bang om seevaart te beoefen. Goed, so ons het, hierdie soort kennis is nie aan ons vertel nie, maar as ook nie aan ons vertel, dat ons eindelijk met twee verhale te doen kry in Genesis 6 tot 9. Dit kom een mens net achter as jy rarig noukeurig na hierdie verhaal gaan lees. Nou ons het een verhaal, dit word genoem die P-verhaal, of dat moontlik een priester, dus ook die P staan eindelijk maar vir priester, dat die priester dit aangeteken het, waar daar staan, van al wat leef, van al die diere, moet jy twee van elk, manlik en vroulik, in die aard laat ingaan, om saam met jou aan die lewe te bly, van elke soort voel en dier, ook van die wat kruip, van allemaal sal daar twee na jou te kom, om aan die lewe te bly. Maar dan, as een mens so bykie later ook lees, dan lees ons in Genesis 7, hoor ons, van al die reindiere, moet jy 7 paar manlike en vrouwelik saamvat, en van al die onderreindiere net 1 paar, een manlike en een vrouwelike een. Dit moet jy doen om al die soorte op die hele aarde in die lewe te laat bly. So, daar is duidelik 2 verhale, en ons kan ook dit sien in wanneer die ark uiteindelik strand, een verhaal sê, een duif word uitgestuur, die ander praat van 'n kraai, maar die goed is so vervleg dat ons eintlik nie meer agterkom, ons sit met 2 verhalen. Maar dit is maar net so een stukkie inligting om te wys, hierdie verhaal was eintlik nie vir ons bedoel nie. Maar die kerk het hierdie verhaal ook gebruik om mense, as het ware, bang te praat en te sê, as jy nie aan die kerk behoort nie, as jy nie in die ark is nie, lê daar vir jou moeilikheid voor as die eindoordeel kom. En dan is daar hierdie uitdrukking ook gebruik, extra ecclesiam nulla salus, buiten die kerk, geen redding en verlossing. En dit was verlang en steeds die kerkse hoofboodskap. As jy nie lidmaat is nie, as jy nie deel van die gemeente is nie, deel van die kerk is nie, dan lê daar vir jou probleme voor.
Maar hierdie verhaal is nie vertel om mense bang te maak. Dit was ook toch vertel om bietjie hoop ook te gee. Want ten die einde van die verhaal lees ons dat die God karakter in daai verhaal sê, maar ek sal nie weer die aarde met vloedwater laat vergaan. En dan gee hy die reënboog as teken, sodat telkens na 'n groot reënbui, as mense hierdie reënboog sien, dan kan hulle ook weer die boodskap hoor, so sal die wêreld nie weer vergaan nie. Dit gee 'n tikkie hoop vir daardie mense. Goed, dit is die Noag verhaal, maar ons is die eerste geslag wat eintlik sulke mooi prentjies van ons aarde te sien kry, danksy die teleskope wat rondom die aarde ronddryf. Hierdie mooi blou-wit bol, soos David Kramer daarvan sing, wat hier deur die ruimtes rol, en hy sê, sy is baie groot, maar eintlik is sy baie klein. En op hierdie klein aardbol gebeur daar allerlei interessante dinge. En wanneer ons vandag oor die aarde praat en oor die uitwissing van lewe, of 'n moontlike uitwissing van lewe, dan moet mens iets verstaan van hoe lewe op aarde ontstaan nie. En nou ja, baie mense aanvaar nie die evolusieteorie nie, maar dit is heidiglik die enigste goeie werkbare teorie oor hoe lewe op aarde met mekaar saamhang en hoe lewe op aarde ontplooi. En 'n mens kan amper sê, jaarliks word daar nuwe ontdekkings gedoen wat net eenvoudig die teorie bevestig. Al die fossiele wat al opgegrawe is, bevestig net vir ons, daar is 'n geskiedenis agter die lewe, en dat ons wat vandag leef as mense eintlik maar laatkommers op hierdie planeet is, dat daar voor ons 'n geweldige lang aanloop tot lewe was. Nou hierdie het ek 'n boek gekry wat dit eintlik heel mooi illustreer. As 'n mens maar net die ontstaan van lewe vanaf die aarde nou tot stand gekom het en tot lewe uiteindelik ontplooi en tot in ons dag, as 'n mens dit in 'n kalenderjaar sou weergee, dan kan 'n mens sê so by die 1 Januarie kom die aarde dan tot stand. En dan omtrent eers hier by 22 Julie kom die eerste komplekse selle. Nou dit is 'n hele 6 maande verloop voordat daar werklik komplekse selle hier op aarde tot stand gekom het. En dan kan dit, of gaan dit so aan, eers hier by die 18de November kom die eerste gewerweldes tot stand. So dis al 11 maande wat verloop het. En eers hier in December gebeur daar eintlik die groot uitbraak van lewe, kan mens amper sê. Hier aan die bokant wys hulle dan nou die eerste reptiele kom so hier by die 7de Desember, die dinosourusse hier by die 13de Desember, maar hier teen die 15de of liewer die 25ste, tussen die 15de en die 25ste Desember floreer die dinosourusse, maar hier teen Kersfees rond sterf hulle uit. En dan kry die soogdiere oorhand en daaruit word dan ook die mens, kom die mens voor. Nou, enkel jare gelede het ons kongres op Bloemfontein gehad, ek dink ek het al vir julle die story vertel, en my een collega het gevoel dat die klomp Oud Testamentici bietjie moet hoor dat die evolusie leer nie 'n teorie is wat net uit die duim gesuig word nie, en dat bioloog daarmee werk, en hy kry toe vir een van hulle professore om dit vir ons voor te dra, en hy begin met sy openingssin deur te sê, moenie glo as mense vir julle sê julle stam van ape af nie. Ons stam nie van ape af nie. Ons is ape. Nou, dit is 'n waarheid. Ons en van die ape, mensape, het 'n gesamentlike voorouder gehad. Maar dit is nie so dat ons kan sê ons en Bobbiane is direkte afstamming. Maar goed, en dan kan mense nou net sien ons self, as een mens nou by die 31ste, dis maar waar die mens eerste sprake kom, en ons kom hier so net na, ja, die eerste mense verskyn so 20 voor middernag, van die 31ste, wat eintlik wys, ons
het nou maar onlangs op aarde verskyn. Maar nou het ons so aangewas, dat ons een bedreiging uiteindelijk verlewe op aarde vorm. Maar daar het ek dit net bietjie groter gemaakt, net om te wys, om 12 uur op die 31ste het die mense en chimpansees uiteindelik daai twee lyne geskei, en dan hier so 20 voor middernag kom ons spesie dan tot stand. Nou, as mens praat van uitwissings van lewe, hoekom hulle sê ons beleef 'n sesde uitwissing, is dat daar telkens sulke uitwissings voorgekom het. Baie mense dink dat evolusie is een gelijkmatige proces, maar hy het tussendeur allerlei groot gebeure ook plaasgevind, waar lewe byna uitgewis is op hierdie aarde, maar dan het het weer daarin geslaag om te ontspring, en dan word die volgende man net as van die gebeure wat lewe op aarde bedreig het en van tyd tot tyd uitgewis het, die uitbarstings van die son. Ons son is eintlik 'n kernreaktor, en van tyd tot tyd is daar allerlei uitbarstings ook op die son, en daai strale het 'n impak op lewe op aarde. Die ander groot gebeurtenis is vulkaniese uitbarstings. Groot vulkaniese uitbarstings het ook 'n bepaalde effek, deurdat dit die aarde soms met 'n wolklaag bedek en dat die son strale nie kan deurkom, en dat lewe op die manier bedreig en tot niet gaan. Ook die hele ding van groot asteroïde wat die aarde tref, dit het ook 'n bepaalde effek. Ons weet dat die vyfde uitwissing, die van die dinosaurusse, gepaard gaan het met asteroïde wat die aarde getref het, juis in die Meksikaanse skiereiland. En dan laat ons ook tektoniese aktiwiteit. Ons weet dat die aardplate rondskuif, en hierdie gebeure het dan ook 'n invloed op lewe. Goed, ek het sommer maar net so 'n paar skyfies saamgebring, net om te wys, as ons praat van groot vulkaniese uitbarstings, hier word 'n klompie van hulle in rooi aangedui, en ek weet nie of van julle weet nie, maar Suid-Afrika het ook groot vulkaniese uitbarsting beleef. Die Drakensberge is die reste daarvan. Daar word gesê dat daai lava massa, basaltiese lava, het 'n groot deel van Suidelike Afrika bedek. Daar word gepraat van die Karoo gebeure, en hier is maar net so 'n skyfie om vir julle te wys hoe lyk 'n vulkaan, as julle nie weet nie. En heidiglik weet julle dit gebeur in Hawaii. Daai is 'n gewellige groot uitbarsting wat besig is om plaas te vind, en 'n nuwe kontinent of ten minste eiland word gevorm. En dit is hoe baie van die landmassas tot stand gekom het. Die ander ding is groot impakkraters, en hier kan julle sien hoe van hierdie impakkraters al ontdek is, wat bewys dat hier sulke groot gebeure plaasgevind het wat lewe uitgewis het. In ons eie land dra julle kennis van die Vredefort impak gebeure. Maar dit het gebeur toe die vroeë forme, of eintlik maar nog vroeë selle, bakterieë hier op aarde bestaan. En dan nou weet ons heidiglik dat ons as mense met al ons aktiwiteite besig is om lewe op aarde te ondermyn. Dit is nie meer te debatteer nie, ons weet dit is aan het gebeur. Hier is het Afrikaanse boek wat gepubliseer is deur klompie professore by Wits, waarin hulle ook uitwys hoe dat al hierdie gebeure die klimaat beïnvloed. Nou kan ons, of van ons digters is ook besig om gedigte vir ons te skryf, en hierdie een is vir my mooi om net iets weer te gee van dat hulle ook dit aanvoel wat hier aan die gebeur is. Die groen vinger van God beweeg oor die kors van die breinklont aarde, druk 'n skeerdal in die vlak, mere, riviere, trek 'n bergreeks op uit die klei, teken fynbos ligweg, rooi stompie en heide, die bond byvreter teen die nuwe rivierwal, die groot ou grysse lavabobbejaan goed, lesbes die regoploper mens baie goed, die hand van God bou 'n muur, later ook 'n brug, klouter die mens daaroor, trap die blom, skiet die bok, brand die boom, die groen vinger van God skryf teen die muur.
Nou, dit is maar net ook om iets weer te geven van dat mensen bewust raak van hoe ons eie woonplek bezig is om te ondermijn en te vernietig. En nou vraag mens, nou wat se hoop is daar vir ons? Waaraan kan ons vasthou? En in hierdie week het daar hierdie prachtige verhaal, eindelijk rubriek, van Lindy Coats verskyn. As jy dit nie gelees het, was Vrydag. En sy sê wat haar getref het, en ek dink ons allemaal, was die gebeure van die sokkerspannetjie wat in die grot vasgekeer was. En hoe dat ons allemaal, as het ware, daarby betrek is, en hoe dat allemaal saamgestaan het. Verskeie lande het reddingspanne gestuur. En dan sluit Lindy Coats af met hierdie mooi einde. Sy sê wat vir haar uitgestaan het is die woorde van die Thaise vloot bevelvoerder wat hierdie reddingsoperatie hanteer het. Hy het gesê, daar was net 'n klein bietjie hoop, maar dis al waarmee ons kon werk. En ek dink dit is ook wat ons aan kan vasthou. Daar is nog 'n klein bietjie hoop, maar dit vra van ons dat ons as mense saam moet staan en uiteindelik elkeen ons deeltjie doen, hoe klein ook al. Al is dit net om nie meer plastiek so te gebruik nie, al is dit om minder rond te ry, al is dit om nie so 'n duur motor wat baie petrol gebruik te ry nie. Maar op 'n manier moet elkeen van ons begin om 'n klein bydraadjie te lewer, want uiteindelik hang die voortbestaan van lewe op aarde van ons af. Gode gaan ons nie kom red nie. Dis ons as mense wat die hand moet uitsteek en moet optree. Dankie.